In die Sop is terug en ons kuier steeds in die Kaap en kuslangs. Van Paternoster tot Mosselbaai, van Tuisrivier tot Napier. As jy een restaurant in hierdie area het en voel jy is in die Sop, gaan nou na kyknet.tv en vul die inskryfvorm in. Ek, Missie en die hele span sien uit om saam met jou een verskil te maak. Word deel van jou eie restaurant evolusie en skryf in.